dan krijg je ons gedeelte, Jezus wordt veroordeeld, tot dood veroordeeld. Daarna volg, nou hang Jezus aan die kruis, en dan wordt daar gepraat van die bespotting van Jezus, dat elke lieve mens het voorbij die kruis geloop het, het op een of andere manier een opmerking gemaakt, of met een gezichtsuitdrukking, of een opmerking, Jezus bespot en verneder. En het is interessant, in die Markus Evangelie vindt ons dat Jezus aan die kruis door beide die rovers bespot is. In Markus Evangelie. En die ander word al verteld dat die een eindelijk tot inzig en bekering gekomen het. Maar in Markus vertelling is het albei wat Jezus dan spot. Dan krijg ons die kruisiging van Jezus. Uiteindelijk sterf Jezus en dan krijg ons die leeg graf, Jezus in die graf. Maar ons gaan samen lees vanaf vers 6, Jezus ter dood veroordeel. Tijdens elke feest het hy vir hulle, dis nou Pilatus, op hulle verzoek een gevangene vrijgelaten. Daar was een man met die naam Barabbas, wat gevangen geneem is samen met die rebellen, wat moord gepleeg het tijdens een opstand. Die skare het naar Pilatus gegaan en gereed gemaakt om te vragen dat hij soos gewoonlik sal optree. Pilatus vraag hulle toe, wil julle hê dat ik die koning van die Joden vrijlaat? Hij het immers geweet dat die leierpriesters hom uit afguns oorgelewer het. Die leierpriesters het die skare echter opgestook dat hij eerder Barabbas vir hulle moet vrylaat. Pilatus het hierop gereageer en weer vir hulle gevra, wat wil julle dan hê moet ek doen met hom wat julle die koning van die Jode noem? Hulle het opnuut geskree, kruisig hom. Pilatus vra toe vir hulle, watter kwaad het hy dan gedoen? Maar hulle het nog harder geskree, kruisig hom. Pilatus wou die skare tevrede stel en het Barabbas vir hulle vrygelaat. Maar Jezus het hy laat geesel en oorgelever om gekruisig te worden. Die rest van die hoofstuk gaan lees dit gerus by die huis, dat die ou die hele prentjie kry. Ek sê altyd vir die Bybelstudiegroep, die hoofstuk indelings en die perikope en die vers indelings, het nie bestaan in Jezus' tijd nie. Dit is goed wat ons bijgevoegd het later, toe die Bijbel uiteindelijk door allemaal gelees kan worden, zodat ons mekaar kan helpen en sê, ek is nou hier in die Bijbel, lees hierdie deel. Maar ons verloor eigenlijk baie keer, omdat ons so perikoop of klein gedeelte lees, die groter prentjie. Wat uiteindelijk voor ons belangrijk is. So gaan lees dit gerus. Ek kon nie help, toe ek hierdie week met hierdie tekst een bykie werk en stoei, om te dink oor keuses nie. Ons allemaal wordt elke dag op een of ander manier met keuses geconfronteerd. Ek lê in die bed. Gaan ek opstaan of gaan ek nie opstaan nie? As ek opstaan, gaan ek my tanden borsel of gaan ek nie my tanden borsel nie? As ek voor die kas staan, gaan ek die rooi rok aantrek of die pers rok aantrek? Een klein besluit wat ons moet neem, klein keuses, maar daar is ook groter keuses. Keuses wat sê, gaan ek trek of gaan ek bly? Gaan ek achter die familie aan, my kinders aan, of gaan ek hier bly? Wat gaan ek doen? Groot keuses,
wat oor ons pad is. En elke liewe dag bestaan uit een miljoen keuzes wat ons maak. Ek ry met my motor na een rooi lig toe. Gaan ek stop of gaan ek maar oorjaag? Nee. Een dom keuse ook, partykeer. Baie van ons keuses bring ons ook in die moeilikheid. Baie van ons keuses werk anders uit as wat ons gehoop het hulle gaan. Maar ons hele dag, ons hele bestaan, bestaan uit keuses. Nou, ek lees in hierdie gedeelte dat daar ook een klomp mense was wat keuses gehad het. Die Joodse raad en die priesters wat Jesus gevangen geneem het, hulle kon besluit het om hom maar te los, maar hulle kies om hom te vang. Hulle kon besluit, hulle gaan sommer self met hom afreken, deur 'n paar houwe vir hom te gee, en te sê, hou nou net op met hierdie stories van jou. Of hulle kon, soos hulle gedoen het, om aan Pilatus oorgee en sê, wel, ons het nie meer raad met hierdie man nie, kry hom uit die pad uit, maak hom dood, kruisig hom, doen met julle wat julle wil. Jesus self het 'n klompie keuses gehad. Hy kon gekies het om eerder stil te bly. Hy kon gekies het om homself te verdedig voor Pilatus, maar hy doen nie. As Pilatus hom vra, is jy die koning van die Jode? Dan sê hy vir Pilatus, dis soos jy sê. Hy verdedig homself nie. En dit ontstel Pilatus uiteindelik. Pilatus self het voor 'n klomp keuses gestaan. Hy kon gekies het om te luister na die Joodse raad en Barabbas vry te laat, of hy kon Jesus vry laat. Maar hy het 'n onmoontlike keuse eintlik voor hom gehad. Want hy weet, die oomblik as hy Jesus vrylaat, is daar 'n opstand in Jerusalem, en o wee, dit sal sy politieke loopbaan tot niet laat gaan. Rome sou onmiddellik van hom ontslaag geraak het. So hy het 'n keuse gehad. Hy kon kies Jesus of Barabbas, maar hy kies die maklike uitweg, hy kies die weg van die minste weerstand, en hy laat uiteindelik vir Barabbas vry. So elke een het 'n keuse. Die volk het ook 'n keuse. Dis vir my verstommend, dat binnen 7 dae, hulle van eer en heerlikheid uit, en glorieryke ontvangs van Jesus in Jerusalem verander het na mense wat uiteindelik sê, kruisig hom, in 7 dae. Aan die een kant het hulle hom geëer, aan die ander kant sê hulle, hy moet gekruisig word. 7 dae. Hulle het 'n keuse gehad. Hulle het 'n keuse gehad om hom te eer en te prys met die inkoms op die donkie in Jerusalem, en hulle het 'n keuse gehad om te sê, nee, Here Jesus wil ons hier hê, ons wil hom behou, laat Barabbas eerder kruis toe gaan. Hulle het 'n keuse gehad. Nou Barabbas, hy is 'n interessante karakter, vriende, hy het nie maar net 'n moord gepleeg of moorde gepleeg nie. In 'n sekere sin is Barabbas in die Joodse oë 'n vryheidsvegter. Een wat die vryheid van die staat Israel wil bewerk deur die Romeine in die see in te jaag. Hulle wil hulle onafhanklikheid hê, hulle wil in beheer wees van hulle eie land. So in 'n sekere sin was Barabbas 'n vryheidsvegter vir die Jode en vir die Romeine. Sou ons waarskynlik sê hy's 'n terroris, want hy tree op teen hulle. Hy het ook keuses gehad. Hy kon kies dat hy op hierdie manier sy lewe wou deurbring en geweld opstook en Romeinse soldate doodmaak, of hy kon gedwee maar aanvaar het wat daar was. As ons na die volk kyk en hulle keuse, dan is hulle keuse 'n politieke keuse. As 'n ou mooi daaroor dink. Hulle kies
vir die vryheid van hulle staat, eerder as vir vryheid, die vryheid wat Christus kan bring. Jesus beweer dat hy die koning van die Jode is. Maar kom ons dink net 'n bietjie vanuit die perspektief van die volk en wat hulle gesien het. Hulle sien 'n Jesus wat Jerusalem binnekom op 'n donkie. Nie met 'n strydwa en 'n wit perd wat oorwinning skree nie. Maar op 'n donkie, eenvoudig. Hierdie Jesus is in vergelyking met Barabbas 'n patetiese figuurtjie uiteindelik. As hy self nie eers sy eie kruis kan dra tot op Golgotha nie. Hy hang daar soos 'n moordenaar, soos die grootste misdadiger bebloed, soos wat hy gegeesel is, stikkend seer, terwyl Barabbas aan die ander kant hierdie sterk man is, hierdie ou is wat opstaan vir dit wat hy glo reg en regverdig is. Jesus aan die ander kant is die ene wat die heeltyd gespot word. As die Joodse raad verby die kruis loop, dan skud hulle die kop en hulle kyk op na hom en lag en hy word gespoeg en hy word beledig en selfs die soldate het daartoe bygedra, en ek het net vertel, ook die rowers, wat aan die kante van hom gehang het, het ook uiteindelik gesê, maar het hierdie Jesus gespot en sleg gesê. So die Jesus wat ons sien in die teks, die Jesus wat ons ontmoet in hoofstuk 15, is in 'n sekere sin uit 'n menslike oog daarna gekyk, 'n patetiese figuurtjie. 'n Gebroke mens, terwyl Barabbas voorgestel word as hierdie sterk ou wat die wêreld wil verower. Dis ook interessant dat wanneer Jesus gekruisig word, kan jy gelees, daar's niemand daar nie. Daar's niemand van sy familie daar nie, daar's niemand van sy disippels daar nie. Hulle het almal die pad gevat. Hulle het hom weggery. Want hulle het geglo, hulle gaan uiteindelik ook moet betaal. Maar die treffendste van alles, is wanneer Jesus heel aan die einde van daardie hoofstuk sê, my God, waarom het u my verlaat? Hy is nie net deur sy familie verlaat nie. Hy is nie net deur die disippels verlaat nie. Hy is nie net deur die groot skares wat hom gevolg het verlaat nie. Selfs God het hom verlaat. In 'n sekere sin is dit op 'n keper beskou die verhaal wat ons gelees het. Maar weet jy vriende, daar's 'n baie dieper saak wat hier na vore kom. Ons moet so 'n bietjie gaan krap aan hierdie teks en agter die teks probeer inkom. Want weet julle wat het my opgeval? Barabbas se naam. Sy naam het my nogal getref. Hoekom is dit Barabbas in hierdie verhaal? Hoekom is dit nie 'n Petrus of 'n Silas of 'n Paulus of wat ook al nie? Hoekom is sy naam Barabbas? Want julle sien, elke naam in die Joodse gebruik het 'n betekenis gehad. En Barabbas beteken Bar, seun, Abbas, Abba, seun van die Vader. Is dit nie ongelooflik nie? Dat hierdie man wat vrygelaat word, hierdie vryheidsvegter, dat hy die naam dra, seun van die Vader. Die volk kies uiteindelik tussen twee seuns van die Vader. Die een is Barabbas, soos ons hom ken, die ander ene is Jesus, wat
uiteindelijk, wat ons uiteindelijk ook leer ken as die Seun van die Vader. Wanneer Jezus aan die kruis uiteindelijk sterf, is daar die enigste soldaat, een Romeinse heidense soldaat, wat opkijkt en sê, waarlijk, hij is die Seun van God, Seun van die Vader. Die volk sien nie Jezus raak vir wie hij is nie. Hulle kyk net na sy oënskynlike swakheid, sy oënskynlike gebrokenheid, sy oënskynlike magteloosheid. Vriende, hierdie rowe, ach hierdie soldaat wat opgekyk het na Jesus, sien iets raak in Jesus wat niemand anders ooit raak gesien het nie. Hij sien voorbij die bebloede lichaam, die gebroken, vernederde man. Hij kijkt voorbij, hierdie heidenman sien die Messias raak. Waarlijk, zei hij, hij is die Seun van God die Vader. Seun van God die Vader, kom niet met een zwaard en strijdwaans, en soldaten om die wereld te verower nie. Hy kom nie met mag en kracht nie, maar in broosheid en gebrokenheid kom hy na die wereld toe. In oënskynlike machteloosheid zou hy die hel en die dood uiteindelijk oorwin en opstaan uit die dood. Oënskynlik is hy die een sonder mag, sonder kracht, maar hy is die enigste een wat uiteindelijk met die kracht van God, sy Vader en die Heilige Geest uit die dood uit opstaan. Hierdie tekst stel elke een van ons vanmore voor een keuse. Ja, een keuse. Soos wat ons een miljoen keuses een dag maak, het ons nou ook een keuse. Wat er Seun van die Vader kies jij? Barabbas, wat voor jou aardse geluk en vrijheid en mag en sulke goeders gee? Of die Jesus, Seun van die Vader, wat in machteloosheid en in nederigheid en in broosheid naar die wereld toe kom. Daar is talle maniere hoe die Vader, hoe die Barabbas, Vader van Seun van die Vader in ons levens uitspeel. Ek word geconfronteerd met die seer wat ik iemand anders aangedoen het en omdat ik te trots is, sê ik niet jammer nie. Omdat ik te trots is, wil ik niet vergeven nie. Omdat ik te trots is, wil ik niet uiteindelijk prijs geven wat nodig is, zodat ik die eeuwige leven kan heen nie. En op zo'n manier kies ons elke dag weer dalk vir Barabbas. As ons Seun van die Vader. Hierdie moment in die kerkelijke jaar, hierdie oomblik wat ons op een goeie vrijdag bij elkaar kom en die nachtmaal geniet, is een geleentheid waar ons weer die keuze maak. Een keuze wat moet deurvloei na ons hele leven toe, na elke aspect van ons leven, moet ons Jesus as die Seun van God, ons Vader, volg en lei en dien. Wanneer jy vanmore daar die stukkie brood neem en dit eet, dan kies jy die Seun van die Vader, die vernederde Jesus aan het kruis. As jy die wijn drink, neem jy, maak jy die keuse om Jesus as jou Seun van die Vader te dien en te volg. Mag dit ook vanochtend gebeur,
En mag ons hier uitloop vanochtend met die duidelijke verstaan oor wie Jesus werkelijk is. En wat hij voor ons gedoen het. Dit wat ons skyn machteloos gelyk het, was uiteindelijk die krachtigste daad wat die hele wereld nog ooit beleef het. Die feit dat Christus opgestaan het uit die dood, het een beweging in die wereld losgemaakt, dat baie triljoen mense uiteindelijk Jesus lief het. Dit wat gebroken was, dit wat stikkend was, dit wat oenskynlik nie waarde het nie, het uiteindelijk die bron van kracht geword, waar hy die kerk leef, elke dag. Amen. Geliefdes, julle kan die servetjie van die boordjie in die middel afhaal en saam met my dan die nagmaal geniet. As ek hierdie brood neem en ek hierdie brood breek, dan denk ek daaraan dat Jesus Christus in die aand voordat hy gekruisig is, die brood geneem het en het gebreek het en gesê het, dit is my lichaam, eet dit tot my gedagtenis. Eet dit met die versekering, dat ek waarlik die seun van die Vader is. Neem gerus die brood. Jesus het in diezelfde aan die beker geneem, die beker van danksegging, en hy het gesê, dit is my bloed, wat vir elke een van julle vloei tot versoening met die Vader en vergifnis van al julle sondes. Deur dit te drink, neem ons die besluit, dat Jesus waarlik die seun van die Vader is. So neem, drink en denk daaraan. Is daar enige een wat met die brood oorgeslaan is? Is daar enige een wat met die wijn oorgeslaan is? Of die vruchtesap? Geliefdes, kom ons buig die hoofde in gebed. Almachtige Heer en Hemelvader, ja, ons noem U ons Vader, want U is die Vader van Jesus, U Seun, wat aan die kruis vir ons gesterf het,
wat in oonskynlike magteloosheid en broosheid gesterf het. Wie se dood ons herdenk vandaag. En met die brood wat ons gebreek het, het ons getuig dat die lichaam voor ons gebreek is tot volkome verzoening van ons zonde. Met die wijn wat ons gedrink het, het ons herken dat u voor ons die eeuwige lewe gee, dat u die ware Seun van die Vader is. Here, ons kies so dikwijls in ons levens, dag voor dag, om uiteindelijk die ander Seun van die Vader te kies, die Barabbas besluite. Die besluiten om niet te vergeven, nie, die besluiten om bitterheid te koesteren, die besluiten om met macht en kracht eerder als nederigheid en dienstbaarheid en liefde te leven. Help ons op ons weg, Heere. Mag ons samen met u elke dag bereid wees om voeten te was, om dienstbaar te wees, om ons status en ons macht en ons aanzien in die wereld prijs te geven, zodat u die helder licht voor die wereld kan skyn en zichtbaar kan wees in ons levens. Ons bid het alles, Heere, in u naam alleen. Amen. U kry geleentheid om die Heere met een dankoffer te dien. Daar is nog geld bij die klavier. Bij die klavier. Kijk daar op je.